afgelopen jaar was voor mij een baie, baie goeie jaar. Zijn beste video het viral gegaan en is meer dan 1 miljoen keer gekyk al te saam. En die laatste keer wat ons om geshared het, trek hy ook al bij 250.000 views. So ek sê baie, baie dankie aan elkeen van julle vir elke like, elke share, elke comment. Dit betekent so baie. En hierdie tyd van die jaar is mens, wil mens saam met vrienden en familie keier en jy wil voel jy is by die huis. En dit is precies wat ek doen. Ek keier in Namibia in die mooie Swak op Mond natuurlijk, waar ons baie van die dele van die muziekvideo geskiet het. En het is maar so lekker om elke keer terug te gaan en weer daai plekke te gaan besoek. En ons is so gelukkig om hierdie jaar in hierdie mooie gasthuis te bly, Atlantic Villa Boutique Hostels. En as jy nog hier was nie, maak 'n plan en kom keier hierso. Dit is 'n ongelooflike plek. En van my vriende in Suid-Afrika wat nog nooit in Namibia was nie, maak 'n plan, bring jou familie en kom keier hier. Dit is veilig, dit is Afrikaans en hierdie plek is propvol kultuur. En hier is so baie om te doen, van visvang en speel in die duine, kayaking, valskermspring, is te veel om op te noem. So kom maak 'n draai en kom keier hier. As jy 1 keer van hierdie plek se water gedrink het, gaan jy terugkom vir baie meer. Ek hoop 2019 is vir julle 'n wonderlike jaar en dat julle goed sal behandel. Wees veilig. Happy New Year.